Hi, baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal voor 2023, bezig om te kijken naar drie kosmische boodschappen. En ons is hierdie week bij les 10, Satan se laaste misleiding, vir 27 mei tot 2 juni. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Johannes 17 vers 17 in die Nuwe Afrikaanse Bijbel. Lees dit soos volg. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Ek lees weer. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Vir die vorige om die woord oop te maak met mekaar te deel. Sien ons ook in vandagse les. Is ons gebed in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie julle vir ons inskakel vir vandagse les. Ons is vandag by Woensdag 31 Mei. 'N oproep tot getrouheid. Die tweede Engelse boodskap in Openbaring 14 lees, geval, geval het Babylon die groot stad. En dan sien ons in hoofstuk 17 van Openbaring, dat hierdie vrou geklee in purper en skarlaken is. En sy word geïdentifiseer as Babylon, en sy sit op een skarlakenrooi dier. In haar hand is sy een wijnbeker, wat sy die hele mensdom uit laat drink, en die ganse aarde verkeer onder haar invloed, en kerk en staat word een. Dwaalleer is aan die orde van die dag. Die demone doen wondertekens, en mislei die mense, en die ganse mensdom beland in die eindtydkrisis. Intussen, word die volk van God belaster, bespot, onderdruk en vervolg. Maar, deur hulle verbintenis met Jesus en deur die kracht van die Heilige Gees, bly hulle getrou aan God. En geen bose mag kan hulle loyaliteit aan Christus beroof nie. In hom is hulle onwankelbaar, hy is hulle toevlug en kracht. In nood is hy gereed om te help, Psalm 46 vers 2. Die Here maak 'n dringende oproep aan sy uiteind kinders, om terug te keer na die woord toe, om getrou te wees aan die Bijbel. Jesus het anders gebid, in Johannes 17 vers 17, Heilig hulle in die waarheid, die woord is die waarheid. Die waarheid is God se woord. God se woord is ons kompas, nie die opinies of tradities van mense nie. Dr. Edward T. Hiscox, die skrywer van die bekende boek in die Methodiste Kerk, Standard Manual for Baptist Churches, het 'n groep predikante in 1893 toegespreek, baptiste predikante, en hy het hulle geskok toe hy aan hulle meedeel die oorsprong van sondagviering. Hy sê, wat 'n jammerte dat dit, sondag, die geboortevlek van paganisme dra, en toe dit, sondag, die naam van die songod as doopnaam kry, waarna dit deur die gevalle pausdom aangeneem en goedgekeur is, en as gewyde erfenis aan protestantisme nagelaat is. Die les vra ons om ook kyk na Esegiel 20 vers 1 tot 20, maar word die vraag gevra, wat is Esegiel se boodskap hier in 'n netedop? Hoe sluit die Sabbat by hierdie oproep tot getrouheid aan? Kom ons kyk Esegiel 20 vanaf vers 1. En in die 6de jaar in die 5de maand, op die 10de van die maand, het daar manne uit die oudstes van Israel gekom om die Here te raadpleeg, en hulle het voor my gaan sit. Toe het die woord van die Here tot my gekom en gesê, mensekind, spreek met die oudstes van Israel en sê vir hulle, so spreek die Here, Here, kom julle om my te raadpleeg, so waar as ek leef, gewis, ek laat my deur julle nie raadpleeg nie, spreek die Here, Here. Wil jy hulle oordeel? Wil jy oordeel, mense kind? Maak hulle dan die gruwels van hulle vaders bekend. En sê aan hulle, so spreek die Here, Here, die dag toe ek Israel uitverkies het, het ek my hand opgehef vir die geslag van die huis van Jakob, en my aan hulle bekend gemaak in Egipteland. Ja, ek het my hand vir hulle opgehef en gesê, ek is die Here, julle God. Op die dag het ek my hand vir hulle opgehef, om hulle uit Egipteland uit te red, na een land wat ek vir hulle uitgesoek het, wat oorloop van melk en honing, 'n sieraad is dit van al die lande. En ek het aan hulle gesê, gooi weg, elkeen die verfoeisels van sy oë,
en verontreinig julle nie met die dreggoore van Egypte nie. Ek is die Heer julle God. Maar hulle was wederstrewig teen my en wou na my nie luister nie. Niemand het die vervoegsels van sy oor weggegooi of die dreggoore van Egypte laat staan nie. Toe het ek gesê dat ek my grimmigheid oor hulle sal uitgiet en my toren teen hulle laat uitwoed in Egypte land. Maar ek het gehandel terwille van my naam, dat het nie ontheilig sal word voor die oor van die nasies onder wie hulle gewees het nie, voor wie se oor ek my bekend gemaakt het aan hulle om hulle uit Egypte land uit te lei nie. En ek het hulle uit Egypte land uitgelei en hulle in die woestijn gebring. En ek het hulle my insettinge gegee en my verordeninge en hulle bekend gemaak wat die mens moet doen, dat hy daardeur kan lewe. Daarby het ek ook my sabbate aan hulle gegee, om 'n teken te wees tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat het ek, die Here is wat hulle heilig. Maar die huis van Israel was wederstrewig teen my, in die woestijn. Hulle het nie in my insettinge gewandel nie en my verordeninge verwerp, wat die mens moet doen, dat hy daardeur kan lewe, en my sabbate het hulle baie ontheilig. Toe het ek gesê, dat ek my grimmigheid oor hulle sal uitgiet in die woestijn om hulle te vernietig, maar ek het gehandel terwille van my naam, dat het nie ontheilig sal word voor die oor van die nasies, voor wie se oor ek hulle uitgeleid het nie. So het ek dan ook my hand vir hulle opgehef in die woestijn, dat ek hulle nie sal bring in die land wat ek hulle aan hulle gegee het nie, wat oorloop van melk en honing, 'n sieraad is dit van al die lande, omdat hulle my verordeninge verwerp het, en in my insettinge nie gewandel het nie, en my sabbate onheilig het, want hulle hart het agter hulle dreggoore aangeloop, maar my oog het hulle verskoon, sodat ek hulle nie verdelg het nie, en geen einde aan hulle gemaak het in die woestijn nie, maar ek het aan hulle kinders in die woestijn gesê, wandel nie in die insettinge van julle vaders nie, en onderhou nie hulle verordeninge nie, en verontreinig julle nie met hulle dreggoore nie. Ek is die Here julle God, wandel in my insettinge en onderhou my verordeninge en doen dit, en heilig my sabbate, en hulle sal 'n teken wees tussen my en julle, dat julle kan weet dat ek die Here julle God is. In Esegiël 20 doen die Here 'n ernstige oproep op Israel, om hulle paganistiese praktyke te laat vaar, en te keer na die Skepper God, en hom te aanbid, in plaas van hierdie valse gode. Met die behulp van die drie engele boodskap, doen God 'n soortgelyke beroep op sy ware kinders. Hy sê basies, aanbid die Skepper God, want Babylon het geval. Soos ons reeds gesien het, sal die Sabbat en ons getrouheid aan God se rustdag 'n deurslaggewende rol in die eindtyd gebeure speel. Kom ons kyk na die vraag aan die einde van die dag. Watter persoonlike lesse kan geleer word uit die oproep in Eksodus 20 vers 1 tot 20. Wel, soos toe, so ook vandag, word ons geroep om getrou te wees aan God en nie aan menslike tradisies nie, aan mense afgode nie, maar om die Skepper God te aanbid en nie die skepping nie. En al hierdie dinge is vir ons gelaat as 'n voorbeeld, soos ons ook lees, en die les vra vir ons, lees ook 1 Korintiërs 10 vers 11 en het sê, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord wat ons waarsku, vir die voorbeeld wat opgeteken is in die Bybel, Here, sodat ons gewaarsku kan wees, sodat ons nie soos die mense van die ou tyd in ongehoorsaamheid sal val, en nie u rus mag ingaan nie. Dankie ons Vader, vir u Gees wat ons lei. Dankie vir Jesus wat vir ons gesterf het op die kruis, wat bekering moontlik maak, sodat ons kan terugkeer na u toe. Seën elkeen van ons, ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.